Johannes 8 vers 12 sê, Jesus praat toe verder met die mense, wat lig beteken vir iemand wat in die donker sit, beteken ek vir mense op geestelike gebied. Daarom sal iemand wat my volg, sy lewe nie sinloos wees, soos die van iemand wat in die donker rondstrompel nie. Hy sal sy lewe sinvol kan leef, omdat hy sal kan sien wat om te doen om God tevrede te stel. Jy sien, aan die einde van 'n 40 dae vastydperk, toe Jesus baie honger en swak was, vat Satan hom tot op die piek van 'n berg en hy offer Jesus al die pragt van die wêreld wat voor hom uitgestrek lê. Matteus 4 vers 9 sê, toe sê hy vir Jesus, dit alles is joune, ek gee jou al hierdie lande op jou skinkbord. Daar is egter net een voorwaarde, buig gou voor my en aanbid my as jou God. Jy sien, Satan word die prins van duisternis, nadat hy uit die koninkryk van God geskop word, die heerser van hierdie wêreld, waar geestelike duisternis heers, daar het Satan autoriteit. Maar Jesus is die lig van die wêreld en hy laat ons toe om dieselfde lig te skyn in hierdie donker wêreld, sodat ander die heerlikheid van God kan sien. Kom ons hou op om te kla oor hierdie donker wêreld. Kom ons sit die lig aan wat ek en jy oor beskik. Spreek die woord van God wat vestings afbreek en kettinge laat breek. Die prins van die duisternis moet vlug wanneer die lig bars uit die lippe van 'n gelowige. Dis die krag waaroor ek en jy beskik. Abba Vader, dankie Here dat U die lig van hierdie wêreld is, en dankie Here dat U lig deur ons kan skyn, dat ons 'n verskil kan maak in ander mense se lewens, sodat hulle ook die heerlikheid van God kan sien. Ons loof U, ons prys U en ons eer U in Jesus se naam. Amen.